Goeie dag en baie welkom. As ek begin, dan groet ek jy in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons koning, ons verlosser, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, die Here Jesus Christus en sy kosbare Heilige Gees. Amen en amen. Prys die Here. Amen. Dit is wonderlik, dit is lieflik om in die teenwoordigheid van die Here te wees en jou te kan sien. Kom ons sluit die oë. Vader, in die naam van Jesus, Here, ons kom tot U vandag. Here, en ons het 'n noodkreet, Here, red ons. Red ons, Here, red ons van hierdie dinge in hierdie wêreld. Red ons van hierdie wêreld. Red ons, Here, van hierdie regering. Here, hierdie regering wat met wetgewing, Here, wetgewing wat U kinders gaan belet om U woord te bring, Here. As hulle nie aan iewerste aan iets behoort of aan een of ander organisasie of iets nie, Here, wat U kinders, Here, wil verhoed om te sê die Here is groot, om te getuig daar buite in die straat, Here, van die wonders wat die Here doen, van die Here se goedheid en van sy genade. Here, wat wil hê, daar moet geen hoop oor wees vir enige iemand nie. Here, red ons in Jesus naam. Here, ons staan dit vanoggend teë in die naam van Jesus. Ons verwerp dit in die naam van Jesus. Here, ja, dit is wetgewing. Dit staan voor die deur om geïmplementeer te word. Here, beskerm U kinders. Beskerm U woord. Maar Here, ons bring ook onsself na U toe. Elke een, Here, ek wil vir elke een wat nou hier ingeskakel is, wil ek bid en sê, Here, beskerm ons van die bose, soos wat die woord sê, maar Here, beskerm ons teen ons self, beskerm ons teen ons eie gedagtes, Here, teen ons eie planne. Here, ons wil alles altyd vir Satan die skuld gee, Here, maar daar is soveel keer wat ons onsself in 'n situasie kry, wat ons onsself in iets inpraat of iets in doen. Here, beskerm ons met U Gees. Beskerm ons teen onsself. U het U Gees in ons uitgestort met weergeboorte, Here, sodat ons beskermd kan wees teenoor onsself. Maak ons sensitief, Here, om beskermd te wil wees. Ek bring ook vanoggend, Here, hulle wat siek is aan na U toe. Here, hulle wat geen hoop het vanoggend nie, wat nou al vrede gemaak het daarmee dat hulle hierdie of daardie siekte toestand het. Here, wees ons genadig. U sê in die woord, Here, U genade is genoeg vir ons. Here, vir hulle wat in finansiële
moeilikheid is. Here, vir hom of vir haar, vir hulle, vir kinders, Here, wat vandag nie enige vooruitsig het, Here, eers van 'n stukkie brood nie. Wees elkeen genadig. Here, voorsien. U sê, U sal in al ons behoeftes voorsien. U sê, Here, U sorg vir die voëls daar in die veld. Hoeveel te meer sal ek vir julle sorg? Ons, U kinders. Here, versorg elke een vandag. Here, gaan saam met mense, gee vir hulle hoop vandag. Here, ek bid vir oorgawes vir mense, Here, hulle wat hardnekkig, Here, U teenstaan, Here, ons bid in die naam van Jesus, Here, dat die krag van die Heilige Gees, Here, hulle sal oordonder en oorrompel, sal afbreek. Ons eis elke siel op, Here, wat U teenstaan, wat kinders is, of wat weet van U, Here, maar hulle staan U teë. Here, hulle wat kom met, julle kan maar bid, probeer maar bid, Here, asof hulle heidene is. En ja, Here, hulle is op hierdie stadium net godsdienstig, maar Here, ons bid vir volle oorgawe vir elke een. Here, ek bid ook so dat U elke een sal seën wat in hierdie maand getrou was aan U met tiendes en offers. Here, ek dink aan name wat ek kan onthou, Here, Rian Els Klint en Elsabie Groenewald, Zenmarie van Wyk, vriend in Christus, iemand met die naam van Gansbaai, wat die verwysing, Rika Botha, Here, en dan is daar ander ook, wat ek kan onthou nie, en ander wat nie name en verwysings het nie. Dankie, Here, dat U dit ontvang het, en dankie dat elke een saad in vrugbare grond het, en dat daar so nie in 'n sak, in 'n saadsak, in 'n banksak, 'n saad, 'n sent lê nie. Dankie, Here, seën elke een ooreenkomstig U beloftes en U rykdom in Christus. En spreek met ons vanoggend, Here, spreek met ons in Jesus naam. Amen. Amen en amen. Kan ek weer 'n bietjie die kant toe staan? Daar so is dit, ek weet nie hoeveel sien jy daar nie. Is dit leesbaar, groot genoeg? Ja, die Efese brief, liefdeloosheid en die kroon van die lewe. Openbaring hoofstuk 2 vers 1 tot 7. Nou, Openbaring hoofstuk 2 vers 1 tot 7 is die eerste brief. Die eerste brief aan die gemeente in Efese. Dankie, Here, vir U wonderlike boodskap wat hier uitkom, maar ook dankie, Here, dat dit so mooi saamval waar ons verlede Woensdag begin het met hoofstuk 1. En ja, ons het net halfpad gekom met hoofstuk 1, maar ons kan Woensdag net weer teruggaan en hoofstuk 1 klaarmaak, en dan het ons die eerste brief, het ons klaar agter die blad, en dan kan ons volgende Sondag weer 'n brief doen, en so Sondag en Woensdag. Ek het net hierdie dringendheid om hierdie Openbaring, die waarheid van Openbaring, nie my sienings
of iemand se siening of kommentaar vir jou te bring nie, maar die waarheid. Amen. So, omtrent die briewe, ek wil net begin eerste. Daar is 'n algemene siening onder gelowiges dat slegs 2 van hierdie briewe of hierdie kerke positiewe en aanvaarbare briewe, wat dan niks anders as verslae is nie, ontvang het. Net die Smyrna en die vervolgde Smyrna kerk en die getroue Philadelphia kerk. Meeste mense weet dit is die 2 wat aanvaarbaar is, en dit is een van daai 2 wat ons moet probeer wees. Nou, eerste, hierdie is nie net kerke nie, ja, dit is kerke wat daardie tyd bestaan het, maar hierdie briewe het 'n tweeledige karakter. Eerstens was dit briewe geskryf aan werklike kerke wat bestaan het, en tweedens handel dit oor tipe lewens en persoonlikhede van gereddes. Wow. Jy sal dit sien wanneer ons begin. Is nie net gemeentes nie, dit gaan oor lewens. As jy gered het, kan jy slegs een van hierdie 7 lewens wees of persoonlikhede hê in Christus. 7 tipe individue in die liggaam van Christus. Nou, weer eens, jarelange prediking het ons daarvan oortuig dat net daai twee briewe, hulle is aanvaarbaar. Maar het jy nog nooit daar 'n klokkie net gelui by jou wat gesê het, maar hoe is dit moontlik as ek die ander 5 briewe ook lees? Hoe het almal iewerster is daar so dan 'n beloning, word daar gepraat van die belonings. Wow. Almal het belonings. Nou, hoe het die ander 5 belonings as dit onaanvaarbaar is? Nee, die geheim is, die ander het net meer onaanvaarbare punte, wat as dit reggestel word, dan is dit aanvaarbaar, dan is daar belonings. Amen. Jesus begin elke brief, jy sal dit sien, met ek weet van die goeie wat julle doen, en dan noem hy dit, of hy sê ook, dan sê hy net later, net daarna nadat hy het genoem het, dan sê hy, maar sommige van julle, of tussen julle is wat dit en dit en dit doen, die negatiewe, en dan noem hy hier die negatiewe punte, wat vir hom onaanvaarbaar is. En hy eindig elke brief, al 7 briewe, eindig hy met hierdie woorde, dankie Here, dat u dit so eindig. Wie 'n oor het, laat hom hoor, wat die Gees aan die gemeente sê. En dan noem die Here, wat die regstelling moet wees, en dan noem hy die belonings vir die wat luister, en die negatiewes na positiewes verander. Daar sou lees ons
Dis nie net uit hierdie 2 Smyrna en Philadelphia nie. Uit die briewe uit het jy al gelees van, daar is belonings van die boom van die lewe, daar is belonings van 'n kroon van die lewe, daar is 'n ander een met 'n wit keersteen, die môre ster, die ander een wit klere sal jy ontvang. Wat sou nog? En dan is daar 'n pilaar in die tempel en een wat die Here sê, en jy sal saam met hom op die troon sit. Wat? Nou, hoe is daar so belonings? Weer eens vra ek. In die ander briewe as net 2 aanvaarbaar is, dan behoort net 2 belonings te kan hê. Daar is ook 'n ander siening wat baie mense kwytraak, en dit is dat ons in die hemel met krone op ons koppe gaan rondloop. Tiding. Ja, want die Here sê ons is konings en hier praat hy van hierdie krone wat ons sal ontvang. Dit is nie waar nie. Die krone waarvan ons lees in die woord en hier in Openbaring het te doen met belonings van lewe en niks anders nie. Nie een van hierdie krone word beskryf as 'n kroon in ooreenstemming met ons idee van 'n kroon nie. Indien iemand in die hemel 'n kroon sal dra, sal dit net die koning wees, die Here Jesus sal 'n kroon dra, wat hom sal identifiseer as die koning. Dan word daar ook gepraat van parels en van edelstene in die krone. Parels en edelstene is 'n aanduiding van die vervullings, die passies en die oorgawes van wat in ons lewens is. Dit wat jy daar ingesit het. Nog 'n ding, nie net die Smyrna en die Philadelphia kerk of individu ontvang 'n beloning kroon nie. Maar al die kerke of individue. Amen. Wat jy positief gaan verander, wie jy oorgehad het en geluister het na wat die Here sê. Net so, as jy gaan kyk na die 2 wat ons sê, hulle is die aanvaarbaar is, hulle het geen beloning of geen kroon, nie die Smyrna en die Philadelphia kerk, as daar die punte wat aanvaarbaar is, onaanvaarbaar word nie. As die positiewe punte negatief word, is daar ook geen beloning nie. Wat ons egter moet doen is om te bepaal, Here, watter brief, watter kerk is ek, watter persoonlikheid is ek, want hierdie is niks anders as 7 persoonlikhede, 7 tipe lewens nie, en kry sy beloning, sy kroon. Soos wat jy die een beloning of kroon verwerf, sal jy na 'n tweede een beweeg en sy beloningskroon verwerf, en na 3de en na 4de en op die einde het jy almal. En dit is die Here se begeerte, glo ek, dat ons almal moet ontvang. Want as ons almal ontvang, sal dit maar net beteken dat die vrug van die Gees volkome in volheid gedra word deur ons.
Sy. Wat is daar nog? So, kom ons begin by die Efese brief, die Efese kerk of die Efese lewe, net soos wat jy dit wil noem. Ek wil net, gee my net 'n sekond, ek wil net hierso, ek is seker ek moet al 'n knoppie gedruk het. Nee, nog nie. Right, net ietsie oor Efese. Die Efese gemeente was deur Paulus nogal gestig. Die leraar daar, die pastoor, was Timotheus. Dit was ook die tuisgemeente waar Johannes, die skrywer hier van Openbaring en van die brief, waar hy, dit was sy tuisgemeente, dit is waar hy gebly het. Maar nogtans met hierdie mense daar beteken Efese en word deur die Here genoem liefdeloos. Met hierdie name daar is dit nog steeds 'n liefdelose spul by mekaar. 'n ander ding is hierdie een van die 7 wonders van die antieke wêreld. Hierdie daai ding die tempel van Diana, die godin van vrugbaarheid en die beskerming van vroue gedurende bevalling, was in Efese. Net ter agtergrond. Vers 1. In vers 1 staan geskryf: skryf aan die engel van die gemeente in Efese. Dit is hy wat die 7 sterre in sy regterhand hou, wat wandel tussen die 7 goue kandelare. Hierso praat Jesus self. En Jesus beskryf homself presies soos wat Johannes hom in Openbaring 1 vers 20 gesien het. Hy beskryf hom as dit wat Johannes probeer uitdruk het. Hy wat die 7 sterre in sy regterhand hou. Die 7 sterre is die 7 kerke, die 7 lewens wat wandel tussen die 7 kandelare. Die 7 kandelare is die 7 gemeentes of 7 lewens. Die Here beskryf hom presies dieselfde as wat Paulus hom beskryf het. Nou sê hy daarso van die engel. Nou die engel van die gemeente verwys na wie is dit dan nou? Na die hoof van die kerk. Die leier, die prediker. Hoekom word hy die engel van die gemeente genoem? Dood eenvoudig. Wat is 'n engel se werk? 'n Engelse werk, 'n Engelse werk. Nie 'n Engelse nie, 'n engel se werk. Laat sê, is om te bedien, te beskerm, om God se boodskap te bring en om te lei. Dit is wat engele in die hemel se werk is. Dit is presies wat die hoof van die kerk moet doen, die leraar.
Hy moet die mense lei, onderrig, beskerm en nie misleidende en vals boodskappe bring in sy eie gedagtes nie. Dit wat in die kerk afdwalend, vals, misleidend en kompromitterend in die wêreld is grootliks die hoof van die kerk se invloed en skuld. Want die mense glo wat die prediker sê, want die pastoor het so gesê. Daarom is dit so belangrik om die Here se woord soos hy engel te bring uit die uit. As hy engel die woord van die Here afbring, dan verander hy nie 'n punt nie, nie 'n komma nie. Dit is die suiwer woord van die Here en dit is wat die prediker, die pastoor, die leier van die kerk moet doen. Daarom is dit baie belangrik vir die prediker, ja, die Here gee vir ons dat ons kan leer en ons self kan ontwikkel en toerus en al daai goed, maar die prediker moet meer geesvervuld as geleerd wees. Eerste geesvervuld en dan geleerd. Amen. Vers 2 en 3. Vers 2 en 3 staan, die Here sê daar so, Jesus sê, ek ken jou werke en jou arbeid en jou lydsaamheid en dat jy slegte mense nie kan verdra nie en dat jy die op die proef gestel het wat sê dat hulle apostels is en dit nie is nie en hulle leenaars bevind het. Vers 3. En dat jy verdra het en lydsaamheid besit en terwille van my naam gearbei en nie moeg geword het nie. Amen. Dit is nogal 'n mondvol. Maar as jy net daarna kyk en geluister het, sal jy sê, wat 'n verslag. Enige een wat so 'n verslag kry, sal baie bly wees. Maar die Here is nie bly oor hierdie verslag nie. Hulle was toegewyd en hulle was vrome mense, wat hulle besig gehou het met die dinge van die Here en nie met die Here van die dinge nie. Hoor net wat Jesus noem, wat hy van hulle waarneem. Hy sê daarso, daarso staan dit, maar ek gaan dit vir jou onder mekaar sit, dan kan jy dit makliker raak sien. Hy sê, hy het waargeneem, hulle werke en arbeid. Hulle is lydsaam. Lydsaam is, Afrikaanse goeie woord is vir lydsaam is, hulle is patient, geduldig. 3, kan nie slegte dinge verdra nie. Stel leenaar apostels op die proef. Hulle verdra. Hulle word nie moeg nie. Hulle arbeid en word nie moeg nie. Nou, dit klink wonderlik, maar hoor hierdie is wow. Dit is egter treffend dat daar 6 dinge is. Sien jy, 6 dinge wat genoem word en nie 7 dinge nie. Wat is treffend daaraan? Want die getal 7 is die nommer van God. 7 dui aan geestelike volmaaktheid, rus van God, God se wil, bevryding, wat nog,
verlossing kompleet en finaal. Daarteen is 6, die getal 6, alom bekend as die getal van Satan en van die wêreld. Maar dit is ook 'n aanduiding van die getal van die vlees. Die getal van die vlees, die mens se wil. Die mens se ongehoorsaamheid om te onderwerp aan die werkinge van die Heilige Gees. Dit is ook 'n aanduiding 6 dat die mens nog nie in die rus van God ingegaan het nie. 'n Aanduiding dat die mens probeer om geregtigheid te bewerkstellig deur eie goeie werke. Werke wat 2 keer genoem word daar. Asook korrupsie van die vlees, wat die genade van God verwerp. Dit is wat 6 alles beteken. So hier is eintlik 'n brief wat op die oog af, sal jy sê, wow, wat 'n verslag op die oog af, lyk dit te wonderlik. En dit lyk nogal kompleet, maar deur die oë van God kort dit iets wat dit gevolglik nie 'n 7 maak nie, geestelik aanvaarbaar of volmaak maak nie. Dan kom die Here by vers 4, dan is daar 'n maar. Al daardie goed wat die Here gesê het, dit klink wonderlik, maar, vers 4, maar ek het teen jou, dat jy jou eerste liefde verlaat het. Amen. Ek wil dit net sê, ek wil dit net vir jou aanhaal, ook in die Engels, soos wat dit staan in die Holy Bible, Contemporary English Version, Study Edition, lees meer wat in die, meer wat in die oorspronklike teks staan. Daar so staan, but I have something against you, and it is this, you don't have as much love as you used to. Baie belangrik wat hier staan. Jesus sê nie vir hulle, dat hy teen hulle het, dat hulle geen liefde het nie. Nee. Hy sê hier inderdaad dat hulle het liefde, maar hy het dit teen hulle dat hulle eerste liefde, hulle het die eerste liefde verlaat, dat hulle eerste liefde nou tweede of derde of vierde of waar ook al staan, maar nie in eerste plek nie. Hy het dit teen hulle dat hulle nie meer dieselfde hoeveelheid liefde teenoor hulle eerste liefde het as voorheen nie. Dis wat die Here daar so sê. Julle is nog lief vir my, maar ek staan nie in die eerste plek nie. Amen. Nou onmiddellik ontstaan die vraag, wat is Jesus se maatstaf omtrent dan die liefde? Waarvan praat Jesus? Nou Jesus was baie duidelik toe hy die maatskap vir liefde neergelê het in Markus 12 vers 30-31, toe hy die volgende gesê het, dit. En jy moet die Here jou God lief hê, daar staan dit, met jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele verstand en uit jou hele krag. Dit is die eerste gebod. En die tweede, hieraan gelyk is dit, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is geen ander gebod groter as die nie.
Amen. Die Here sê, dit het jy verlaat. Wat beteken dit eintlik? Die Here sê daar, die grootste gebod, die grootste ingredient, wat is dit? Ingredient, bestanddeel, hoe het sy dankie, die grootste bestanddeel van sy liefde is eintlik gehoorsaamheid, want om gehoorsaam aan die Here te wees, dan slegs kan jy by hierdie uitkom. Eerste liefde vir God, dan liefde vir jou naaste, en jy derde liefde vir jouself. Baie mense, die meeste mense hulle staan eerste. Dan tweede iemand anderste. En die Here eintlik derde. Maar ons het daarom die Here lief op 'n manier. Interessant, né? Die Here sê niks van werke, van arbeid, van lydsaamheid, kan nie slegte dinge verdra nie, stel leenaars en apostels op die proef nie, verdra of arbeid en word nie moeg nie, want dit is slegs uitvloeisels van die liefde uit. As jy die Here eerste lief het, sal hierdie dinge van self na vore kom, self uit jou uitvloei verder. Al hierdie goeie dinge sonder die grootste gebod van die liefde is niks anders as die eie poging van 'n korrupte vlees om sy eie geregtigheid te probeer bewerkstellig wat intussen die genade van God verwerp. Dit is al wat daar eintlik staan. Dan vers 5. In vers 5 sê die Here, onthou waarvandaan jy uitgeval het en bekeer jou en doen die eerste werke. Wat is die eerste werke? Die liefde. Anders kom ek gou na jou toe en sal jou kandelaar van sy plek verwyder as jy jou nie bekeer nie. Amen. Onthou waarvan jy uitgeval het. Nou, vers 4 was verdoemend. Maar hier kom Jesus in vers 5 en hy gee die geleentheid vir herstel, eintlik hier in vers 5, want hy sê, onthou waarvan jy uitgeval het, en bekeer jou en doen die eerste werke, keer terug. Hierdie mense is gered uit die duisternis van godsdienst, van dogma, van reëls, van rituele, van dwaalleringe. Hulle was oorspronklik daaruit gered, in die lig in en toe val hulle uit. Onthou waar jy uitgeval het, val hulle eerste uit, het hulle uitgeval uit die duisternis uit, en toe val hulle nou weer terug daarin. Wow. Hulle het uitgeval uit die heerlikheid en gemeenskap met God. Hulle het basies uit die hemel uitgeval, sê die Here vir hulle. En daarom sê Jesus vir hulle, bekeer jou en keer terug na jou geredde wortels.
jy het uitgeval uit jou geredde wortels uit, jy het hierdie goeders uit dit uitgeval, jy was in die waarheid, in die lig. Die Here sê, keer terug soontoe, bekeer jou en keer terug na die wortels van die waarheid. Wow. Ja, daar is baie dwaalleringe as jy eers begin en as jy luister en as jy kyk en as jy na alles kyk wat almal vir jou stuur. Daar is, Here, verskriklik baie dwaalleringe en as ons nie weet wat die Here se woord sê nie, sal ons die heeltyd mislei word en sal ons nie weet waar ons is of ons author of mater is nie. Ja, sê, hierso so klein ouelike hondjie hierso, wat so na ook hier kom sit, en hy sê, tot hy sê, amen, dankie. Een so lering is, dat jy een keer gered is, dan is jy altyd gered. En dat die Here al jou sonde, insluitend die wat jy gedoen het, jou verlede sonde, jou huidige sonde en jou toekomstige sonde reeds vergewe het. Daarom moet jy nooit weer jou sonde te bely nie. Hoekom wil mense, en dan kan hulle baklei en hulle wil baklei daaroor, want dis nie nodig vir my om meer my sonde te bely nie. Hoekom wil hulle nie? Hoekom is hulle so bang om hulle sondes te bely? Dit is 'n verdraaide gemaklikheidsgodsdiens wat beteken dat as ek eenmaal gered is, dan bly ek gered. Regtig, wat daarvan as jy 'n ateïs word of 'n satanis word, 'n godsleenaar word, bly jy nog steeds gered? Gaan daar sulke mense in die hemel sit wat die Here haat? Dink nie so nie. Nie wat die woord sê nie. Jy sal slegs altyd gered wees as ek altyd gered bly. So eenvoudig soos dit. Ek het al hoeveel keer die voorbeeld gebruik van iemand wat in die see is, wat iewers van 'n bootjie afgeval het nie, en gunks, bloep, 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 kon hy nie swem nie, en daar is hy besig om te verdrink. En toe kom daar 'n ander bootjie verby, en hulle gooi vir hom 'n tjoepie uit, so 'n ronde tjoepie en 'n toukie aan, en hulle katrol hom in, lyk soos 'n groot vis wat daar aankom. Bo op die dek gekry, so gepomp, en die water het so gespuit soos een van hierdie waterfonteintjies uit, en na so rukkie toe is hy weer by, en hy staan weer op, en hy's toe gered. Een keer gered, altyd gered. As daardie man dan weer oorboord val, en hy's weer besig om te verdrink, dan beteken een keer gered, altyd gered. Hy hoef nie weer gered te word nie, want hy is mos een keer voorheen gered. Hoekom moet ons hom nou weer red? Regtig? Wow. Nee, die Here is baie duidelik. Ons moet ons sondes bely. Dit is onbelyde sonde wat jou eendag uit die hemel uit gaan hou. Nie van, Here, ja, maar jy het my gered een keer en nou, ek hoef nie weer nie en nou kan ek aangaan. Nou het ek vrye teels, ek kan maar sondig, want dit is klaar vergewe. Vals. Daai ou om gered te bly, moet hy op die boot bly. Jesus het gesê, mense gaan vir hom sê, dat hulle duiwels in sy naam uitgedryf het en siekes genees het. Hy gaan sê, ek ken julle nie, gaan weg van my af. Lukas hoofstuk
is dit 13. Jesus praat hier van mense wat sê hulle is gered, maar Jesus sê hy ken hulle nie. Hoekom? Want die Here sê in sy woord dat die loon van die sonde, en die oorspronklike teks daarso wys meer op die loon van die sonde, is 'n woord wat meer beteken onbelyde sonde. Die loon van die sonde en onbelyde sonde is die dood. Romeine 6 vers 23. Nie wat ek sê nie, dit is wat die woord sê. Ja, ons moet gered wees, maar daarna moet jy oordeelvry bly. Daarom is daar die lering van die sonde wat ek nog gaan doen, is reeds vergewe, is vals, want ek bly nie dan oordeelvry nie. Ek bly, jy bly oordeelvry deur hoe? Aanhoudende vergifnis en reiniging deur die bloed van die lam, Jesus Christus. Dit is hoe ons oordeelvry en gered bly. Aanhoudende vergifnis deur die bloed van die lam. Afwassing. Iets interessant wat ek vir jou wil wys, wat staan in 1 Johannes 1 vers 9 in die oorspronklike teks. In die oorspronklike teks van 1 Johannes 1 vers 9, 'n baie bekende teks, staan daar in die oorspronklike teks, egter, ons ken hom as jy jou sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe. Maar in die oorspronklike teks staan, slegs as, wanneer ons sondes bely, is hy getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en van alle ongeregtigheid te reinig. As en slegs as wanneer ons sondes bely. Nee, maar ek het dit nooit bely nie. Ek het daar so bely, Here, sondes oor die algemeen. Here sê, wat van hierdie sondes? Ek wil getrou en regverdig wees, maar jy het dit nog nooit bely nie. Dit is 'n leendaarie. Jesus het al die sondes op homself geneem en daarvoor gesterwe, sodat sondes nie meer 'n houvas oor die dood het nie, en dat ons daarna nie hoef te sondig nie. Dat ons daarna deur die bloed gereinig kan wees en die sonde kan afkom van ons af. Amen. Die Here sê dan daarso in die teks, ons het dit gelees, hy sê, dit is wat moet gebeur, jy moet jou sondes bely, anders kom ek gou na julle toe en sal jou kandelaar van sy plek verwyder, as jy jou nie bekeer nie. Moenie volhard in sonde nie. Ag, ek is maar tevrede, ek worry nie om te sondig nie, die Here vergewe my mos. Nie as ek aanhou vergewe nie. Satan, die gees in jou, dit wat gee nie om vergewe te word nie. Jy moet net nie bevry word nie. Dit is sy grootste vrees. Jy moet bevry word van hom af. Hy kan daarmee saamleef tog gaan hy nou alweer vergifnis vra.
maar ek is nie van plan om te move nie, ek bly net hier. Hy kan daarmee saamleef, al haat hy dit, kan hy daarmee saamleef. Ek moet bevry wees, nie net vergewe wees nie. Amen. En ek word bevry deur aanhoudende vergifnis en reiniging deur die bloed en die wil om nie te sondig nie, om dit nie weer te wil doen nie. Amen. Vers 6. Kom ons gaan na vers 6 toe. Daar so staan, maar dit het jy, dat jy die werk van die Nikolaïte haat, wat ek ook haat. Deur sê, maar daar is iets, daar ander 6 positiewe punte, die Here sê, maar dit het jy, daai 6, 7 punte, daai 6 goeie punte wat hy daar die begin genoem het nie. Nee, hy sê, maar dit het jy 1 goeie punt. Dat jy die werke van die Nikolaïte haat, wat ek ook haat. Wie en wat is die Nikolaïte? Die Nikolaïte was die navolgers van hierdie ou. Nikolaas. Wie was Nikolaas? Nikolaas, okay. Dis aan ou. Hy was skoon geskeer, lyk dit my. Nee, Nikolaas was 'n Joodsgenoot en leier van die vroeë gemeente in Antiochië. Hy was die heel eerste prediker daarso, die pastoor, die dominee, wat jy hom wil noem, van die gemeente in Antiochië. Hy word net 1 keer in die Bybel genoem, en dit is met die kiesing van die 7 diakens. Wanneer sy naam as een van die 7 verkose diakens genoem word in Handelinge 6 vers 5. Daar staan geskrywe, wat ek jou wys, ek jok nie, daar staan geskrywe, en die woord het bygaal gevind by die hele menigte, en hulle het gekies Stefanus, Philippus, Prochorus en Nikanor en Nikolaas, 'n Joodgenoot uit Antiochië. Daar is hy. Dis al wat hy genoem word in die hele Bybel. So hy het aan die eens op 'n tyd het hy aan die voorskrifte voldoen om 'n diaken te wees. Watter voorskrifte? Van goeie getuienis en vol van die Heilige Gees en wysheid. Daardie voorskrifte staan in Handelinge 6 vers 3. Daar staan, kyk dan uit broeders na 7 manne uit julle van goeie getuienis, vol van die Heilige Gees en wysheid, wat ons oor hierdie nodige saak kan aanstel. En nou sê die Here, hy haat hulle. Want hoewel Nikolaas oorspronklik gered, gesalf en vol van die Heilige Gees en wysheid was, het hy mettertyd alles verloor. Alles verloor. 1 keer gered, altyd gered? Nee, hier is Nikolaas. Hy het dit 1 keer gered, hy het nie gered gebly nie, hy het dit alles verloor. Soveel so, dat God sê, hy haat hom en sy volgelinge. Hoekom? Wat het hulle gedoen? Hy het sy gemeente met 'n diktatorskap van godsdienstige kennis, Nikolaïsme, sy eie siening en reëls
regeer. En die mense het nie van die Here gehoor nie, hulle het dit nie teëgestaan nie, hulle het hom ingepal en hom gevolg. En wat het dit teweeggebring? Dat hulle het geen vryheid gehad nie, en God het geen vryheid gehad met hulle nie. 1 Petrus 5 vers 3. So eintlik het Jesus hierdie vers met tong in die kies gesê, een ding is, julle haat die Nikolaïte, wat ek ook haat. Want hy sê, eintlik haat julle mense, wat maar net soos julle is. Julle het ook nie liefde nie. Punt is, hoe minder liefde, hoe meer word staat gemaak op kennis, wat nie net onmin en ongelukkigheid veroorsaak, maar beperk ook die vrylike vloei van die Heilige Gees. Wanneer jy begin plek maak vir kennis, en die Here moet maar een kant toe staan, dan kom ons met nonsens, kan ons kwytraak van die Here het dit gesê. Nee, dit is nie die Here het dit gesê nie. Dit is jou verstande. En dan begin jy dit verduidelik met die verskriklikste maniere van kennis wat jy opgedoen het. Kennis wat jy iewers te gekry het. Daarteen, wow, bring liefde wat nie onmin nie, die teenoorgestelde, eenheid, harmonie en die kragtige manifestasie van die Heilige Gees. Amen. Kennis sonder die Heilige Gees is presies wat die Here gesê het. Dit is 'n letter wat dood maak. Kennis met die Heilige Gees se openbaring verander die wêreld. Maak die wêreld oop. Gee vir jou openbaringe. Vat jou na 'n nuwe level toe, 'n nuwe vlak, waar jy beweeg saam met die Here. So, wat ek wil sê is, hierdie, soos al die ander 6 briewe, is nie net 'n verslag wat net die tekortkominge en die gevare aandui nie. Dit is ook nie net 'n negatiewe verslag nie, jy het dit nou gesien. Dit is nie net verdoemenend nie, want in vers 7, dan sê Jesus, hoor wat sê Jesus in vers 7. Here, dankie, hierdie is nie net 'n negatiewe verslag nie. Die Here sê, wie oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Aan hom wat oorwin, sal ek gee om te eet van die boom van die lewe, wat binne in die paradys van God is. Amen. Vir hom wat 'n oor het, is daar 'n beloning vir hom wat dit regstel. Die Here sê hierso, ek het jou tekortkominge geïdentifiseer vandag. En jy het gesien wat vir my onaanvaarbaar is. Al wat my opdrag is
vir hom wat 'n oor het, wat sensitief is om te luister na die Heilige Gees, het ek vers 5, bekeer jou en doen jou eerste werke wat die liefde is, die liefde vir God jou eerste is. Bekeer en keer terug, daarna sal liefde vir jou naaste volg, en daarna sal liefde vir jouself volg. Here sê, keer terug, bekeer jou, keer terug, een keer gered, een keer weergebore, elke dag bekeer. Ek moet my elke dag, wat is bekeer, is 180 grade omdraai, weg van dit wat voorheen was, elke dag bekeer. En jy sal die beloning ontvang. Eet van die boom van die lewe in die nuwe Jerusalem, wat aan weerskante van die stroom van lewende water staan, wat vanuit die troon van God vloei. Dit is daardie beloning. Hier sê, bekeer jou, keer terug na die eerste liefde. Nie 'n liefde vir God nie, 'n eerste liefde vir God. Here sê, en jy sal hierdie beloning, hierdie kroon van ewige lewe ontvang. Amen. Dit is wat die Here sê in hierdie brief aan Efese. Dit is hoe ek dit gaan aanbied vir jou. Woensdag gaan ons weer verder, en volgende Sondag, en daarna, daar's 'n goeie 26 seker aanbiedings. En ek dank die Here dat ek nie met eie kennis hier kom, of kennis van boeke nie. Nee, 4 maande Here, se afsmeek van die afsondering. En daarna 5 jaar se vleis bysit, inligting kry oor dit wat u gewys het. Dankie vir die voorreg om dit te kan oordra. Amen. Kom ons sluit die oë. Vader, ons kom in die wonderlike naam van Jesus. Ons dank u, Here, vir u genade. Here, vir u genade. En as ons eerlik is, Here, dan is hierdie Efese brief, hierdie Efese lewe, hierdie Efese persoonlikheid seker die mees sigbare in u liggaam. So baie van ons, Here, wat ons het die Here lief, maar Here, u staan werklik nie eerste nie. As ons moet kies tussen dit of dat, of iets wat ons moet doen, gaan ons eerder die iets anders te doen. U gaan maar moet wag tot later. Here, u sê, bekeer julleself, keer terug. Ons wil vanoggend, Here, terugkeer. Ek sê, en jy kan saam met my bid, Vader, vergewe my, dat u onbewustelik en bewustelik, Here, nie
eerste staan nie. Vanoggend, nou, lê ek dit neer. Vergewe my, Here, ek gee U die reg om terug te keer, om in die eerste plek in my lewe te kom staan. Bewaar my van myself, bewaar my van die bose, bewaar my, Here, om weer uit te val. In U hand gee ek nou my liggaam, my siel en my gees oor. Maak my toe met U heerlikheid. In Jesus naam. Amen. Prys die Here. Amen en amen. En Here, hier gaan ons. Ons het vanoggend gedoen wat U gesê het. Tot Woensdag. Die Here se liefde en genade. Shalom vir jou. Vrede. Hierso, ja, wys ons so met die oë, wat van die seën. Hier is die seën, moenie worry nie, hierso. Eerste in Hebreëus, Yerechocheta Adonai Dishmarecha, Yair Adonai Pawanilecha, Wechochonechta, Yesa Adonai Pawanilecha, Weasamlecha, Shalom. Die Here is jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig na jou toe draai, jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig na jou toe hou, jou vat, jou ophef in Hom en vir jou vrede gee. Amen. Tot volgende keer. Die vrede van die Here.